Jong mense, hier is nou vir al die mense nie, maar vir patriot van Suid-Afrika ook, nê. In 2011, 2012, nê. Toe breek iemand by my garage in, nê. Hulle het my kar steel nie, ou. Hulle breek by my garage in, nê. En toe kry ek nou hierdie, hey, nou mag ek nie vloek nie, hierdie skelms. Toe betrap ek nou hierdie skelms, nê. Daar was 6 van hulle, nê. Ek's een man. Nee, ek het hulle nie geskiet of iets nie, maar toe maak ek nou hulle arms met cable ties agter hulle rug vas, nê. Die ander het ek vasgemaak soos 'n vark. Ek maak uit, ek het hom voete en enkels vasgemaak met 'n cable tie, né? Toe bel ek nou die polisie. Nou oké, daai tyd was ek in Merriespruit in Virginia, né? In Sandrivierweg. Julle kan maar gaan Google waar Merriespruit in Virginia in Sandrivierweg is, né? Toe maak ek nou hierdie braas vas, né? Het was so 8 uur die aand, né? Wat hulle my nou kom probeer beroof het, né? Nou bel ek die polisie, né? 0572122433. Dis Virginia se polisiemanne nommer, né? Nou nee, die ou sê weer oor 'n antwoord. En sê ek wil nie met haar praat nie, ek het skelms hierso by my huis, hulle het my probeer beroof, hulle het my garage ingesteel. Ek weet hulle nie of hulle my tools wil steel, of my tafelsaag, of my boormasjiene, of my kar. Nou, hy het toe ry ek 'n Audi Quattro, weet, 2.8 30 valve V6. Maak nie saak, daai kar het 'n moer so lank naam, nê, gery het. Nou ek maak die manne vas, ou, nê, agter die hand. Toe die polisie nou uiteindelik, nê, na 'n halfuur hulle telefoon antwoord, toe sê hulle nee, hulle stuur iemand uit. Nou, nê, sit ek met 'n 6 klomp skelms, nê, wat ek vasgebind het, ou. Ek bedoel, hulle het my geroof het, hulle daai garagedeur oopgebreek, hulle die hele garagedeur se railings opgetoffie. Weet jy, hulle het my honde geskop. Hulle het nonsens gemaak. Skelm, maar ek het die skelm gevang, nee. Die een bliksem het tot die hond gesteek met 'n mes, nee. Daai mes steek in my hond se ribbekas was 12.000 rand by die veearts, nee. En jy weet, 'n hond het nie meries nie, nee. So toe, nou ek wag, en ek wag, en ek wag, nee. Hier 12 uur, 4 uur later, nee, bel ek die polisie weer, ek sê, listen, I've got criminals here that try to rob me. They stabbed my dog with a knife. I've got the criminals. Please, please, please send someone to arrest these criminals, nee. Fuck all. Geen polisiebakkie nie. Nee, nou jy moet onthou, is nuwe Suid-Afrika. Ou Suid-Afrika het daai geel polisiebakkies gery. Die nuwe Suid-Afrika het die wit polisiebakkies, nee. Fuck all. Polisie steek jy uit by my huis, ja. En in the meantime, daai braas wat ek vasgemaak het, nee, ek gee hom so 'n slukkie water. Ek gee jou 'n slukkie water, haas vir jou 'n slukkie water, haas vir jou 'n slukkie water, weet, uit een van hierdie, wat is dit, Energade bottels uit, ou. Hulle het net 'n slukkie water het, weet, ek's genadig, hy kan net so iets nats kry op sy tong, nee. Fokker daai volgende oggend, nee, 9 uur, nee. So hoor, is nou 13 uur later, nee. Sien ek die polisie, hulle gaan nie by my kom steek nie, nee. Ek gaan nou hierdie braas, nee, 'n gat grou in die grond, nee, en ons sla raak van hulle. Maar is nie wie ek is nie. Fok dit, want wie die fok wil 'n gat grou in die grond, nee, om slaag te raak van hulle. Toe bel ek weer die polisie, nee. En ek sê vir die polisie, hoor hierso, iemand het by my garage ingebreek en ek het gerapporteer gisteraand, nee. Wanneer stuur julle die polisie bakkie uit? Wanneer stuur julle iemand om hierdie skelms weg te vat van my erf af, nee? Ons was stilte aan die ander kant, stilte. Poep, daar is die telefoon dood. Ek sê, oké, bel weer, nee. Nou bel ek, toe hulle nou weer die telefoon antwoord, sê ek, hoor hierso, hier's 'n krimineel by my huis, nee, en ek het hom doodgeskiet. Hy is mors dood. Sy kop het ontplof, ek het hom mors doodgeskiet. Sorry sir, what you say? Ek sê, there is a criminal that broke into my garage and I killed him. I shot him with my firearm. 10 sekondes. Do you have a license? Ek sê, ja. I'm a lawful owner of a firearm. I killed the criminal. Okay sir, we're sending someone out. Dit was fucking 5 minute en 17 sekondes. Ek het hulle getime. 5 minute 17 sekondes, né? Toe stop daar 16 polisiebakkies, almal swartes, by my huis ou, omdat ek 'n krimineel doodgeskiet het ou. Toe hulle aankom, sê ek, daar is julle 6 mense ou. Sê hulle, maar weet ek nou, who did you kill? Ek sê, ek het niemand doodgemaak nie. Hulle het my garage ingebreek. Fuck it, next moment gryp hulle my, druk my op die grond, die kinders skree, die honde blaf, die vrou met die honde terughou. Nee, want hulle arresteer my omdat ek nou 'n false report gemaak het ou. Ja, maar daai braas het al van gisteraand agteraf al wat ek hulle gevang het ou. En toe ek by die hof kom, moet ek sê, sorry your honor. Nee, sorry your honor. So wie die reg? Die kriminele het die regte hier in die nuwe Suid-Afrika. Ons wetsgehoorsame burgers of mense het nie regte nie. Kyk, ek het losgekom waar. Eintlik nee, moes ek daai 6 gevat het. Ja, ek moes hulle gevat het en 'n gat in die grond begrawe het, nê. Of ek moes hulle eintlik nê opgesny het ou. Loin, liver, brains, fucking koubene, speelbene vir die fucking varkhonde wat ek het, nê. Ja. Nou vra die polisieman daarna vir my, hoekom het die honde nie die mens gebyt nie? Ja, my honde slaap in die huis. Want as die honde buite slaap, dan gooi die fokkers gif vir hulle. Hulle vergiftig my brakke ou. Het jy al gesien hoe lyk dit as iemand gif gooi vir 'n hond? Ja, welkom in Suid-Afrika, nee. Welkom in Suid-Afrika. Jy wat wetsgehoorsaam is, is die krimineel. Nee, welkom in Suid-Afrika.